Goeiedag. In hierdie video gaan ons die omtrek en die oppervlakte van hierdie twee figure bereken. Uit die eigenschappen van een vierhoek weet ek dat hierdie vierhoek wat ek hier het, de vier sye is even lang het hulle aangedui en die hoek is 90 graden, so sonder dat het my hoef te sê, kan ek sien dit is een vierkant. So ek gaan nou die omtrek van hierdie vierkant uitwerk. Ons gaan sien dat hierdie is 12 mm, so daar is ook 12, 12 en 12 wees. Op die omtrek van de vierkant te kry, plus ons net die sye by mekaar en dan is daar een kort pad as jy hom wil gebruik. Ons skryf dan lengte plus lengte plus lengte plus lengte, wat dan 4 maal lengte is. Dan vervang ek die 12 net hierin. En dan met hoofrekenen of met een sakrekenaar bereken ek 48 mm 4 maal 12. So die omtrek van EFGH is 48 mm. Nou, om die oppervlakte van die vierkant te kry, maal ek die lengte maal die lengte. Die mense skryf lengte maal lengte, anders skryf lengte maal breedte, en anders skryf lengte kwadraat. Dis alles dieselfde vir die formule vir die oppervlakte van 'n vierkant. Dan vervang ek net die 12 en die 12 in, en dan kry ek die antwoord 144 vierkante millimeter. Want die oppervlakte gaan ons in vierkante eenhede werk. Weer eens, as ons na hierdie vierhoek kyk wat het vir ons hier gegee het, en ek sien die teenoorstaande sye is ewe lank en ewe lank, en die hoeke is allemaal 90 grade, dit maak om 'n reghoek, sonder dat dit vir ons hoef te sê. Ons gaan begin om die omtrek van die ABCD uit te werk. Hier is vier formules wat algemeen in wiskunde gebruik word. Ek hou van die boonste een, want die mense raak die mekaar wanneer by die plus en minus van beta en maal kom. Maar die makkelijkste een is lengte plus breedte plus lengte plus breedte, want ons kan nie daarmee die mekaar raak nie. Ons kan ook die twee lengtes by mekaar tel en die twee breedtes by mekaar tel en dan kan ons gemeenskaplike twee uithaal. Soos ons sterker word, kan ons later die onderste formule gebruik. Maar kom ons werk met die boonste een. Die vierde formule is dan net gewoonweg sy 1 plus die sy 2 plus sy 3 plus sy 4, wat baie min mense gebruik. Ons gebruik dan lengte plus breedte plus lengte plus breedte en druk dan net hierdie getalle hierin by die lengtes en die breedtes. Dis die breedte, dis die lengte. En dan tel ons dit net op met ons koppe of met 'n sakrekenaar. En dan sien ons dat die omtrek van ABCD is 4,2 meter. Lengte werk ons in eenhede. Nou die oppervlakte van hierdie reghoek, baie mense ken hierdie formule, maar die algemeen is lengte maal breedte, so dis hierdie maal hierdie, wat ons dan net invervang, en dan uitmenigvuldig met die sakrekenaar of in jou kop. Dan skryf ons die antwoord, 1,04 meter kwadraat, oppervlakte is altyd eenhede kwadraat. Sien dan nou die verskil, die omtrek is buitenom, en ons plus die sye, en ons kry meter, en die oppervlakte maal ons die lengte en die breedte en ons kry meter kwadraat.